ook, maar hy gaan sommer by my staan vir die kamera doeleindes. Ek het gewoonlik dat hy sit, maar as die ouens nou van ver af kyk, dan kan hulle nou nie lekker verstaan wie praat nou met hulle nie. Ja, dis die stem in die donker. Jy kan begin deur daai verse van my te lees. Ek sal jou stop soos wat dit. Hierdie verse is allemaal oor vriendskap, is wat ek uit die Bybel uithaal. En dan gaan ek bietjie met julle daaroor deel en ek sal so hier en daarom stop, maar dit is nogals belangrik dat julle mooi luister. Ok, hierdie is van uit verskillende vertalings uit. So ek sal elke keer sê uit wat 'n vertaling dit is. The man of too many friends, chosen indiscriminately, will be broken in pieces and come to ruin. But there is a true loving friend who is reliable and sticks closer than a brother. Dis Spreuke 18:24 in die Amplified. Ja. Ek vind net hierso, jy al gehoor mense sê jy moenie diskrimineer nie en jy moenie oordeel nie. Hierso sê as jy te veel vriende kies wat jy nie jou vriende oordeel nie, seker maak jy die regte vriende nie. Dan kom jy toe roon. Ja. Dan is jy besig. As jy die verkeerde vriende het, is jy besig om jou eie ondergang te soek. The Lord restored the fortunes of Job when he prayed for his friends, and the Lord gave Job twice as much as he had before. Dis Job 42 vers 10 in die Amplified. 'n Bedevaartslied van Dawid. Kyk hoe goed en hoe lieflik is dit dat broers ook saam woon. Halleluja. Dit is soos die kosbare olie op die hoof wat afloop op die baard van Aaron wat afloop op die soem van sy klere. Dit is soos die dou van Hermon wat neerdal op die berge van Sion, want daar gebied die Here die seën, die lewe tot in ewigheid. Psalm 133 in die 53 vertaal. Skus, ek wil net hier sê, die wat nou al mooi beeste gesien, ek is nou nie 'n boer nie, maar het jy al gesien as 'n teelbul so mooi of 'n perd, sy vel blink so van die olie. Dis die prentjie wat ek altyd kry wanneer sy baard so blink en die olie hom so af. Dis mos 'n mooi prentjie. Dis mos 'n prentjie van oorvloed. Dis wanneer jy, mense sê vir my, moet tog net nie saam met familie werk nie. O, familiebesighede werk, moet nooit besigheid met familie doen nie. Van julle het dalk al julle vingers gebrand met familie, nê? Maar dis dalk omdat jy nie gediskrimineer het en getoets het wat jou hart nie getoets het en nie reg geoordeel het nie. Jy het diskrimineer klink wild, maar diskrimineer is as jy kies. Jy het nie reg gekies nie. Ja, jy moet dit opweeg. Die rykste besighede in die wêreld is familiebesighede. So moenie vir my sê dit werk nie, dit werk. Maar dit is wanneer jy sommer net vir 'n ou geld gee sonder dat die Here vir jou gesê het om dit te doen. Dit is wanneer dit nie werk nie. Kry jou kontrakte in plek, kry jou vrede van die Here af wanneer jy in besigheidstransaksies met familie en vriende ingaan. Vriende kan ryk word. Nie net in finansiële goed nie, in verskillende goed. Het julle al, daar's vriendskappe wat ek al gesien het, waar daai ouens saam vakansie hou nie, dis om van jaloers te wees. Maar ons is baie keer eensaam, want ons het seer gekry, omdat ons nie die regte vriende gekies het nie. Gaan aan. 'n Man van valse streke saai tweedrag, en 'n kwaadstoker skei vriende van mekaar. Dis Spreuke 16 vers 28. He who covers and forgives an offense seeks love. But he who repeats or gossips about a matter separates intimate friends. A reprimand goes deeper into one who has understanding and a teachable spirit than 100 lashes into a fool. A rebellious man seeks only evil. Therefore, a cruel messenger will be sent against him. Let a man meet a ferocious bear robbed of her cubs rather than the angry narcissistic fool in his folly. As jy hierdie stuk, dit is in Spreuke 17 vers 9 tot 12. Ons gaan hom nou weer lees. As jy hierdie ding deel van jou lewe maak, gaan jy jouself soveel pyn spaar. Soveel, dis van jong mense tot ou mense. Is hierdie ding so waar? Hy sê wanneer jy vergewe en maar bly weg van vriende wat van jou skinder. En ons het al hierdie ding gesê, ek kan my broer slaan, maar jy slaan nie my broer nie. En ons is geneig om mekaar te bespreek en goedjies toe te laat en giffies. Ek sien hoe vriende, ek het al gesien hoe my vriende wegdraai van my af. Dan dink ek,
So laas week was ek jou Here, nou is ek niks. Hoekom? Iemand het ietsie gesê en jy het dit toegelaat. Jy het dit in jou hart toegelaat. En sê hy maar bly weg van so af. En jy sê maar is beter dat jy met 'n beer. Ons het nie beere eintlik in Suid-Afrika nie, maar jy het al vir Pieter gesien. Hy is klein teenoor 'n beer. En daai beer het sulke lang nails. Dis beter om met 'n beer wat sy babietjie nou gaan vat Elodie wat so klein dogtertjie is, sy baba weg. Gaan vat hom, gaan maak haar baba seer. Gaan julle sien Elodie wat altyd net sag is, nê? Is skielik raak sy 'n monster. Nou vat 'n beer sy babietjie van hom al weg. En sê dis beter om dit te doen as om met die verkeerde mense om te gaan. Maar lees dit weer. Ek gaan dit in die Amplified en in die Afrikaanse vertaling lees. Wie oortreding bedek, soek liefde. Maar hy wat 'n saak weer ophal, skei vriende van mekaar. 'n Berusping gaan by 'n verstandige dieper in as om 'n dwaas 100 maal te slaan. Die wederstrewige soek net onheil, maar 'n wrede boodskapper word teen hom uitgestuur. Laat 'n beer wat van kleintjies beroof is, 'n mens ontmoet, maar nie 'n dwaas in sy sotheid nie. Hy wat kwaad vir goed vergelde, die kwaad sal uit sy huis nie wyk nie. He who covers and forgives an offense seeks love, but he who repeats or gossips about a matter separates intimate friends. A reprimand goes deeper into one who has understanding and a teachable spirit than 100 lashes into a fool. A rebellious man seeks only evil. Therefore, a cruel messenger will be sent against him. Let a man meet a ferocious bear robbed of her cubs rather than the angry, narcissistic fool in his folly. Ja, dit is ek gesels nou vandag met my pa oor vriendskap en ek sê vir hom die teregwysing in 'n vriendskap. My pa sê dis een van die grootste geskenke in 'n vriendskap. Is 'n reprimanding, teregwysing. Dit is ook seker die grootste rede hoekom vriendskappe beëindig word. Want wie is jy om my tereg te wys? Nou ek wil vir julle sê ek dink nie ek is 'n te bad ou nie. Ek dink ek is alright. Weet julle hoekom? Want ek glo ek het vriende wat my so af en toe bietjie aan die bek ruk. Dis nie lekker nie. Dit was nog nie een keer vir my. Daar is nog nie een keer wat iemand my tereg gewys het wat ek gesê het, dis nou hier's ek het dit gelike nie. Ek kan nou al vir julle sê it's not nice. My seentjie het nou die geneigtheid om sommer sy ma te byt oral staan, want sy tande juk nou en dan hy is so 'n klein, hy byt alles. Nou byt hy sy ma op die vinger en hy byt op die been en hy byt en nou voeters hom. En dis nie lekker vir hom nie. Dis ook nie lekker vir haar nie. Dis funny vir my. Want ek het altyd gewonder of Elrie dit gaan kan doen, want sy kan nie die honde pak slaag nie, nou moet sy haar seentjie pak slaag en dit, maar weet julle wat nie? Sy spaar daai seentjie met daai goed om te leer. Jy maak nie jou eie mense seer nie. Jy byt jou styk. Jy byt nie jou maatjies nie. Jy doen nie. En sy spaar hom soveel trane deur hom nou 2 trane te gee. En dan gaan hy huil nie. Hy besê hy moan, maar hy huil nie eintlik eers nie, want hy is ook nou nie so hard nie. Maar hy verstaan, ek word nou gedissiplineer. Dis nie vir haar lekker nie, dis nie vir hom lekker nie. Maar dis wat hom 'n beter man gaan maak. En julle het al gesien ek het 'n mooi seentjie, maar julle gaan sien, hy gaan nog 'n groter blessing wees as 'n jong seun, want ek het ook in die regte huis groot geword en hy gaan ook. Prediker 4 vers 9 tot 13. 2 is beter as 1, want hulle het 'n goeie beloning vir hulle moeitevolle arbeid. Want as hulle val, kan die een sy maat optel, maar weet die een wat val sonder dat daar 'n tweede is om hom op te tel. Verder, as 2 by mekaar lê, kry hulle warm. Maar hoe kan 1 alleenig warm word? As iemand die 1 aanval, kan albei hom teestand bied en 'n driedubbele lyn word nie gou verbreek nie. Beter is 'n behoeftige, maar wyse jong man as 'n ou, maar dwaase koning wat nie meer weet om hom te laat waarsku nie. He who withholds kindness from a friend forsakes the fear of the Almighty. Dis Job 6 vers 14 in die English Standard Version. Dis volta. He withholds kindness from a friend. Forsakes the fear of the Almighty. Yeah. The righteous person is a guide to his friend,
But the path of the wicked leads them astray. Dis Spreuke 12:26 in die Good News Translation. Carry one another's burdens, and in this way you will fulfill the requirements of the law of Christ. That is the law of Christian love. Dis Galasiërs 6:2 in die Amplified. En dan verwys hy eintlik na Johannes 15:12-14 in die Amplified. This is my commandment, that you love and unselfishly seek the best for one another, just as I have loved you. You are my friends if you keep on doing what I command you. Okay, ek gaan nou gou-gou met julle net gesels oor dit gaan net so maar ek gaan net openlik met julle gesels oor vriendskappe, maar dit gaan daai verse gaan dalk vir julle 'n bietjie daarin uitstaan, maar lees gou-gou vir my net daai stuk van Dawid en dan is ons klaar vir nou. Of all the friendships in the Bible, that of David and Jonathan stands out perhaps the most. In 1 Samuel 18 describes their friendship. As soon as he had finished speaking to Saul, the soul of Jonathan was knit to the soul of David, and Jonathan loved him as his own soul. This is the essence of friendship, to love another as you love yourself. Not only this, but Jonathan sacrificed for David, stripping himself of the items which represented his power and position, and giving them to him. Jonathan was also unwaveringly loyal to David, warning him of King Saul's treachery and intent to kill him. The two friends shared a close emotional bond as well, and were unafraid of sharing their feelings, weeping when it became clear that David had to leave. These three elements displayed love, loyalty, and emotional openness are three essential traits that psychologists deem necessary for friendships to thrive. To clarify an area of contention regarding the relationship between David and Jonathan, the Hebrew word for love used in 1 Samuel in the context of their friendship has clear diplomatic and platonic friendship implications. David and Jonathan are a fantastic example of the male friendship that we often lack in our modern culture. Men don't often form such close bonds. God created both men and women to be able to establish these intimate lifelong friendships. To strive for less is to miss out on something wonderful. Ja, okay, dankie. Dis 'n mooi storie, nee. Yes, dit is 'n vriendskap om op jaloers te wees. Maar weet julle, ek het ook sulke vriende. Een van hulle is ongelukkig oorlede. Maar aan die ene sit, en ek het verskeie vriendskappe op verskeie vlakke. Ek het drie broers en met hulle elkeen het ek 'n tipe vriendskap. En met Pieter is ons is bietjie nader aan mekaar in ouderdom en ons het meer saam gespeel, so ons het bietjie 'n ander tipe vriendskap as wat ek met die ander het. Maar ek en Ido duik saam en ry motorfiets saam en ek en Ivan doen weer ander goed en ons like van braai. En ons kyk lekker saam met sy kinders. Dis nou oulike kinders. Hulle gaan saam Kaap toe, hulle pa weet dit net nog nie. Maar ek dink aan my vriend Peer, hoe ek, hy's in Kanada. Maar Peer het nog nie een keer wat hy van oorsee af of ernstig gekom het, wat ek nie geskenk gekry het nie, vandat ons jong seuns is. Ek dink ek was in die laerskool, dan bring hy vir my horlosie en klere en tekkies en dan dink ek, wie bring vir sy vriend? Dit was vir my nou die dag so lekker toe ek in die Kaap was en ek kon vir Pere horlosie koop. En toe sit my beurt om ek was, dit was vir my baie beter as al die ander kere wat ek gekry het. Maar dit is so lekker. En vraag ek vir hom, Peer, wie van my en jou het nou al die meeste vir mekaar gegee? Hoe hou jy trek? Ons is vriende van dat ons graad 2 is. Toe sê jy, wat sê jy graad 2? Sê jy, denk ek, 8 jaar oud. Of 9 jaar, 27, 28 jaar se vriendskap. Ons sit in Kanada, ons praat amper elke dag nog steeds op WhatsApp so goed. Hy weet wat gaan aan my besigheid, wat gaan aan my werk, wat gaan aan my huwelik, hoe gaan dinge. Ek staan hom by in sy huwelik, ek bemoedig hom. En dis nie maklik nie. Alles is nie altyd net maklik nie, maar dis hoekom vriende daar is. Ons het nie meer geluk in ons lewe nie, want ons het nie meer vriende nie. Want ons elkeen het ons eie huis met ons, wat's daai een lied sê so, ons elkeen is besig met ons eie lewe, met ons closed doors en ons cellphones en ons eie, ons besig met ons eie goedjies. En ons mis die mooi vriende. Daar gaan nie selfone in die hemel wees nie.
So sit die ding so af en toe bietjie neer en geniet die vriendskap. Ons mis partymal die doel van 'n vriendskap. Soveel mense kry kinders en sê hulle my ma is my beste vriendin. Ek hoor nou dag van mense wat ek ken. Die meisie is 30 jaar oud, maar sy bad nog saam met haar ma. Want dis normaal, ons is maatjies. Dink ek, jy is al getroud. Dis bietjie snaaks. Mense is partymal bietjie snaaks. Maar come on, dink bietjie wat jy doen. Dink bietjie wat doen jy in vriendskap. Weet julle wat, dat ek en my pa is vriende. Maar daar's 'n tyd wat my pa met my gespeel het as 'n klein seentjie. Daai Rudolf seentjie van my. Ons is maatjies, maar eintlik is ek nou eers sy pa. As ek 'n goeie pa vir hom is, gaan ons vriende wees die res van my lewe. Maar as ek nou sy beste pel wil wees en ek wil hom net altyd happy hou, nê? Dan gaan ons teen nooit vriende wees nie. Want hy gaan sy ondergang sien omdat ek nie die dissipline daar wil stel. Dis hoekom God het my eerste dag gesit om sy pa te wees. En is dit nie 'n mooi verhouding hoe ons met God ook is nie? God is eers vir ons se pa, hy's eers ons skepper, hy's eers ons bevryder, maar dan kan ek groei tot in 'n vriendskap. En hoe lekker is dit as jy 'n vriend van God is. Kan julle dink as ek 'n vriend, weet julle wie's Bill Gates? Weet julle wie's Elon Musk? Hy's nou die rykste ou. Nou hy's ook redelike snaakse ou. Maar kan julle dink as Elon Musk kom hier van Suid-Afrika of so, dalk is hy 'n beter voorbeeld. As ek en Elon nou goeie huisvriende was, en ons, ek is sy beste pel. Ek is die pel waartoe hy kan gaan wanneer die hele wêreld hom beskinder op Twitter. Dink julle daar's 'n goeie kans dat ek ook suksesvol en ryk sou wees soos hy, finansieel? Okay, vriende maak vir jou deure oop. Vriende is belangrik. Hoeveel vriende in hierdie wêreld het al agter op 'n motorfiets of in 'n kar geklim en jou lewe in jou vriend se hand gesit wanneer jy dit nooit moes doen nie? Mense het hulle lewens verloor. Want ek, daar's nie 'n alkoholist, in my opinie, wat ek al van gehoor het, wat begin drink het op sy eie net nie. Dis 'n vriend wat jou genooi het na partytjie toe en jou voorges. Daar, mense begin nie net rook, sonder vuur loop nie daar op sy eie rond en sê, ek is vandag lus, dalk moet ek begin rook, dit lyk lekker. Nee, dis ernstig, 'n maatjie wat 'n maatjie het, wat ek het dit gesien by my pa, en dan het ek my pa se sigarette gesteel. Vriende lei vriende na ondergang. Een van die lesings wat ek een keer bygewoon het, is sê, kyk hier, wie is die 5 naaste mense rondom jou, wat invloed het in jou lewe. Dis wie jy gaan wees oor 5 jaar. Jy moet nie misplaas dat jou pa net jou vriend is nie. Hy is eerste daarmee te reprimand, bietjie regterik. Maar ons het nie genoeg vriende in ons lewens wat ons kan partymal bietjie terugtrek nie. Want ons het partymal net so, ons vriende is ons familie wat ons nou nie kan kies nie, en hulle almal trek ons maar verskil. Luister, gaan sit en gaan dink waarmee is jy besig in jou lewe. Dis so eenvoudig. Dawid moes op 'n stadium gedink. Jonathan moes eers besef het, luister, hierdie ouetjie wat Dawid is. Hulle salf hom as koning, maar ek is eintlik die opvolger. My pa is die koning. So eintlik is hy my vriend. Hy het gesê nee. As ek wil hê alles wat God vir my beskore het, dan moet ek dit wat vir my nou waardevol is prys gee en myself taai aan hierdie vriend van my. En selfs nadat Jonathan oorlede is, het Dawid gegaan en gesê, "Is daar nog iemand oor in die huis van Saul sodat ek aan Jonathan se nageslag kan eer bewys?" So, dit is nie meer net dat ek geseën het van geslag tot geslag en generasies wat kom nie. Dis my vriende is 'n seën vir my generasies wat kom. Hy praat van op 'n plek en sê, gaan maak, gebruik die onregverdige mammon om vir jou vriende te maak, sodat hulle jou kan ontvang in hulle ewige tente. Gebruik die geld wat jy het om vriende te maak en om mense by die Here uit te kry. Wees jy ook eers net bietjie 'n goeie vriend. Gaan sit bietjie en gaan skryf neer. Wat behels dit om 'n goeie vriend te wees? Ek en Pieter, soos ek vir julle sê, ons is redelik close. En nou lê ek daar, ek is nou 35 en ek het my eerste seentjie. Nou lê ek daar in sy sitkamer in Pretoria en slaap. Hy het 'n bed, is 'n lekker groot sitkamer. Nou daar een kant is daar 'n lekker. En ek dink ek van myself, die gedagte kom by my op,
Niels, jy is 35, jy lê in jou broer se sitkamer en slaap. What went wrong? Kan jy verstaan dat 'n ou dit kan dink? Hoe my vrou sit in die kaal, ag in sekonda, my seentjie sit daar, ek sit hier, geld is nie nou 'n oorvloed nie. Ek is nie baie gelukkig met waar my fiksheid en goed is nie. En ek het baie goed om oor ongelukkig te wees. En ek dink, what went wrong? En die volgende oomblik slaan dit by my deur. Ek bly in my broer se huis. Alles in sy huis is myne. Hy sê vir my, ek sê van waar moet ek slaap? Hy sê, net waar jy wil. Hy sê, jy kan in my bed slaap as jy wil. Hy sê, as ek van Pieter kan ek bietjie van hierdie medisyne gebruik. Room gebruik. Net wat myne is, is joune. So veel so, dat wanneer ek vlieg nie, kom haal sy drywer my by die lughawe. Hoor hoe lekker ryk voel ek. Ek het 'n sjofeur wat daar aankom en hy kry my by die lughawe en hy moet spesifiek, ek moet hom laat weet op sekere tye, want hy moet uitwerk hoe laat hy moet ry, want hy mag my nie daar laat wag nie. En dan as ek daar instap en kom hy daar en sê, meneer, die kar is vol, daarso, woep, laai my tasse in, ek laai nie eens my tasse self nie. Ek ry met my broer se kar na sy huis toe, daar staan 'n motorfiets wat ek kan ry. Die vrieskas is vol kos, it's mine. Die TV is myne, it's mine. Ek kan doen net wat ek wil. Hy het 'n bediende wat daar is. Dis vir my so, hoor. Ek sê nou, hou op om alles te was. Want ek gooi die hemp daar neer, as ek terugdra en sy weer gewas. Dan sê ek, wow, laat die goed net vir 3 dae ophoop. Jy gaan die masjien breek, jy was nie goed te veel. Ek sê vir laat die skorre goed net so bietjie, dit is net vir my, hoor, alles. Nou soek ek my glas wat ek 'n halfuur terug uit water het gedrink het, dan sê ek klaar weer terug in die kas, klaar weer skoon. Ek sê, wow, dink ek, hoe ryk is ek om so 'n vriend te hê? Nou, ek het ander broers ook in hulle huis is ek ook welkom, maar met Pieter is dit nou 'n goeie voorbeeld. So ek glo hulle en julle is ook volwasse genoeg om nou net te dink dat een broer is belangriker as die ander nie. Dis net iets 'n fase wat ek nou deurgaan. Maar dit is so lekker. Dit is lekker om hom te bel en te sê, Pieter, jy het nou meer ervaring. Ek moet nou kaartjies koop vir die lang naweek wat kom. So die kaartjies is so, wat sê, hy sê luister, koop dit, is 'n goeie prys om daai advies te kry. Al sy kennis is my kennis. Het jy sulke vriende in jou lewe? Is jy vrugbare grond as jou vriend by jou saai dat jy vele vrug oplewer? Of is jy iemand wat vat of is dit 'n GGG? Dit kan nie wees hy gee vir my 'n Coke, ek moet vir hom 'n Coke gee nie. Is hy gee sy alles, ek gee my alles. En ons altyd se alles gaan meer word. Jy moet besef daar's 'n verantwoordelikheid wanneer jy iemand se vriend is. God ag dit nie ligtelik. Hy ag dit nie ligtelik as jy iemand se vriend is nie. Jy's 'n vriend van een van God se ander kinders. Moenie jou vriende belieg, beswadder, besteel, bewat ook al nie. Want jy doen dit aan God. Jy doen dit aan daai ou se pa. Dis so bietjie soos wanneer jy met die beer mors. Nou wil ek kom by die finale boodskap en nou, excuse. Finally, there is an ultimate example of friendship. Not just a friendship, but of a relationship. That between man and Christ. And Jesus in John 15:13 says, the greater love is no one than this, than to lay his life down for his friends. Christ is the purest example of a friend we can find in the Bible, laying his life down his life. His extraordinary valuable life for a friend whom he loved. Although he had the power to call those around him his servants, he called them friends instead. Christ also exemplified another much needed attribute of a friend. He wasn't afraid of giving lovingly constructive criticism. Nogals belangrik, nie? Jesus het nie geloop en vir elke sondaar gesê, jy's 'n sondaar, jy gaan hel toe nie. Maar het vir sy vriende gesê, hey, chom, jy kan nie die ou se oor afkap nie, is nie simpel. Nou moet ek sy oor terugplak. Dis nou een wonderwerk wat jy nou eintlik my energie mors. Ek was nie veronderstel om hierdie wonderwerk te doen om die ou se oor terug te kap nie. Toe terug te plak nie. He simply phrased, go on and sin no more. Was not an insult. It was not hateful or violent or shaming. It was a simple admonishment of his encouragement to live differently. Christ was not afraid of pointing out the best way to live. He didn't do this in a divisive way. However, he simply made his point and then lived out what he taught.
From this we can learn what is often the most difficult part of being a friend, giving criticism that is our friend's best interest. Ek het baie vriende verloor, omdat ek die ou was wat gekies het om het om die regheid woorde te hê. En jy gaan vriende verloor. Maar ek verloor eerder 'n vriend nie, en ek sê vir hom 4 jaar terug, wil jy jou naam in die Lamb's Book of Life hê? En 4 jaar later kom hy terug, en 10 jaar later kom hy terug, en hy sê ek was jammer, of ek hoor nooit weer van hom nie, maar ek hoor, hy het die Here begin dien, en hy het gewen in sy besigheid, en hy het gewen in sy huwelik. As iemand moeilikheid sê, ek het nou die dag, Kyle, jy het nou vir Kyle ontmoet, hy maar Indiër vriend van my, toe sê hy daar by die Action Netball, hy speel toe, ek dink as hy netball of cricket gespeel, maar iemand begin om te byt, en die ou begin om te dreig, en ek stap net nader, ek sê, hey, ek wil net vir jou sê, jy beter nou rustig raak, hoor. En toe die man nie weer woorde gehad nie. Want dit is wat vriende doen. Jy moet veilig wees by my. Maar ek kan verseker jy nie gaan beskerm daar buitenkant. En dan daar waar jou hart oopmaak en veilig is, dan byt ek jou nie. En ek misbruik dit nie. So, daar is 'n groot verantwoordelikheid op ons. Maar wat 'n vriend was Jesus. Die dag toe hy daar staan op, of daar bo die kruis is. En hy sê, Niels, jy is my vriend. Jy is my seun, jy is my broer. Ek gee my lewe vir jou. Want al was ek die enigste mens op hierdie aarde, buiten vir Jesus, moes hy nog steeds gekom het om dit te doen. Want daar is nie 'n mens op hierdie aarde wat sondevry is nie. So hy het nie, Jesus het nie die son gemaak, ag, ek is nou een, en ek kry, hy het gesê, Pieter, vir jou, sodat jy gesond kan wees. Martin, vir jou. Wat 'n vriend, wat sy lewe vir my afgee. En dan maak hy nog die beloftes en sê, omdat ek dit gedoen het, hoef jy nie arm te wees nie, jy hoef nie siek te wees nie, jy hoef nie ryk, geslagte deur en geslagte deur sal ek die vriend wees wat jou ryk maak. Maar mense, ons moet aardse vriende ook hê. Jy moet 'n Jonathan kry. En dit kan jou seun wees, en dit kan jou vrou wees, maar moet dit nie altyd net limit tot dit nie. Kry vir jou nog vriende. Ons sit, as elke van ons 'n paar vriende kry, maak ons hierdie kerk vol binne 2 weke.